As jy dalk nou eens ingeskakel het op die groot ontbyt omtrent te ek wil amper sê oorweldigende onderhoud wat ons mee besig is en dit met 'n hoopstoot projekte waarmee Groot FM 90.5 en dit dan ook saam met Lindi Strydom besig is. En dis die storie van JG Oosthuizen, maar om ons so 'n bietjie meer te vertel daaroor, het ons sy ma ook by ons in die ateljee vanoggend, Izet Oosthuizen. Baie baie welkom. Baie dankie. Goeiemôre julle almal. Sjoe, en ek wil dadelik by jou hoor, Izet, dit is 'n groot gebeurtenis, nie noodwendig baie lekker nie. En so iets gebeur, wat is die eerste ding wat deur 'n ma se kop gaan as jy hoor dit is wat met jou seun gebeur het? Ek dink die eerste is skok en amper asof jy dit nie kan glo nie wanneer jy die nuus kry. Maar ek dink daarna soos wat ek maar altyd alles vat is okay, dit het gebeur. Wat doen ons volgende? Hoe kyk ons vorentoe en hoe kan ons vir hom die beste gee op hierdie stadium van sy lewe en vat dit van daar af. Jy het hom eintlik as 'n enkel ma vir hom en sy boetie Becker groot gemaak. Wat het julle geleer van uitdagings? Want daar's iets spesiaals aan julle al drie. 'n Vasberadenheid, vasbyt, dapperheid. Hoe het julle nog altyd julle uitdagings hanteer? Weet jy Lindi, ek dink dit kom ook van my sport agtergrond af dat jy leer deursettingsvermoë. Jy leer om as jy geval het om op te staan. Jy gaan sit nie in die negatiewe nie, jy raak net, jy doen weer dinge om jouself positief te kry en jy vat dit stap vir stap. En ek dink ek het dit oorgedra aan die twee seuns soveel as wat ek kon. En dit is vir my absoluut wonderlik om te sien dat dit vasgesteek het. En ek kon dit sien in hulle sport as hulle gespeel het, wanneer hulle beserings gehad het, wanneer hulle nie kon speel as hulle siek was nie. En ek dink daar het hulle alreeds en dan ook net dat ons drie alleen moes saam staan, verantwoordelikhede wat hulle moes hanteer as ek nie daar was nie. Dink het hulle baie geleer en het hulle gestaal vir dinge wat in die lewe kan gebeur. Ons hoor oor en oor saamwerk, saam staan en nou weet ek waar dit begin het. Dis 'n gesin, 'n ma na twee seuns. Wat beteken dit vir jou om te sien hoe 'n groter gemeenskap wil saam staan en saamwerk vir JG? Weet jy, dit is nie die minste wat ons verwag het nie. Gedink, okay, dis nou maar ook 'n geval, dit gebeur elke jaar, hoor jy van gevalle. En jy kyk daarna en jy dink, joh, dis erg, maar jy stel jou nooit in daai posisie dat dit kan met my gebeur nie. Ons almal dink dit altyd gebeur met ander mense. Maar ja, as dit met jou gebeur, dan moet jy dit vat en jy moet met dit stap. Dit help jy se terug nie, so onmiddellik begin ons dink aan wat moet ons volgende vir JG doen, wat moet gereël word. En ek dink JG weet dat ons is daar vir hom. Ja. En ek het 'n baie gevoel van vrede oor my. Soos ek vir jou vroeër gesê, daar's twee dinge. Ons geloof wat ons deurdra en die ander een is ons almal hou van oefen. Ja. So ja. Ek glo dat die mense se totaliteit en ek dink hulle het dit ook geleer dat jy moet 'n balans hê. Jy kan nie die een oor doen en die ander een agterwee laat nie. Ja. Jy's 'n biokineticus, ou Boet Becker swat biokinetika. En nou hierdie boeties se uitdaging, die band tussen die twee boeties is ook vir my besonder. Hoe het hierdie ongeluk daai band beïnvloed? Hulle het 'n baie sterk band gehad wat ek dink nou nie nog meer is. Sy ouer broer Becker was my altyd vir hom daar as ek partymal laat moes werk. So JG het baie opgekyk na hom. Becker het baie verantwoordelikheid gevat van 'n jong ouderdom af. En ek dink daardie band al begin. En wat hulle ook partymal maar alleen by die huis saam moes staan voor ma by die huis gekom het, daar's my kos gemaak partymal want ek het tussen Johannesburg en Pretoria gery vir 4 jaar terwyl hulle nog klein was. So ja, ek dink is al daai dingetjies, lewenservaring. Hulle is deur moeilike tye soms waar daar nie 'n pa was nie, waar daar seuns ek moet jou vinnig in die rede val daar. My liedjie maak klaar, maar ek wil definitief nog praat oor die boetie verhouding en ook die toekoms. Okay. Jy is ingeskakel op die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5. Jy het geluister, dou voordag se uitsig en dit's 'n klein Saterdag. Miskien is jy op pad werk toe, miskien met die kinders nog afgelaai word, so kom ons kyk hoe lyk die paaie. Verkeer.
Ons spring weg met Kaapstad verkeer. Oggendspitstyd vertragings kan verwag word op die N2 rigting stad tussen die R300 en Botchet's Quarry. In Durban verkeersligte buite werking by Umgeniweg en Elektronweg. In Fourways verkeersligte buite werking William Nicol en die Monte Cassino Boulevard. Daar was ook een ongeluk geweest op die N1 Noord voor die Goue Hoofweg. In Diepsloot verkeersligte buite werking by die R511 en die R562 Sammetweg. Verkeersligte buite werking in Centurion by John Foster en Olievenhout Bos. En dan in Pretoria, daar was een ongeluk geweest in Steve Biko en Stanza Boepapi en het is dan afgesperd in die area, so maak gebruik van alternatieve routes waar van toepassing. As jy weet van enige ander verkeersprobleme, hou ons op hoogte die SMS-lijn 49905, R1.50 SMS, of jy kan ons tweet @GrootFM # grootverkeer. Ons is bezig met een hoopstootstorie, een story van saamstaan en saamwerk. En het begin bij een gezin wat rechtig op elkaar staat maak. Oubert Becker is klaar van plan. Hij gaat zijn boete help in die rehabilitatieproces. Maar je ziet die hele omwenteling. Wat gebeurt nou? Huis moet ingerig word, die onkosten, die verzorging. Geen net vir ons so'n prentjie van wat verander het in jullie levens op 4 januari? Het is een totale 360 graden, nie eers net 180 nie. Ja, die huis waar ons op die oomblik is, hier ons net, en nommer 1 kan ons nie die dinge begin verander in die huis om het vir hom rolstoelvriendelik te maak nie. Dit sou ook nie, al was dit ons huis, wat ons besit het, sou het moeilik gewees het, want daar is trappies en die gangetjies is bietjie nouer, is nie groot genoeg vir die rolstoel om in te beweeg nie. So ons het begin rondsoek vir 'n huis. Ons het gisterand gehoor dat die mense 'n aanbod aanvaar het. So ons is nou op pad om die deposito by mekaar te kry. En dan wil ek my praktyk probeer skuif, ons sal aanbou later, sodat ek daar vir JG is by die huis, maar dat ek ook terapie met hom kan doen tussen die mense wat ek sien. Becker is baie gemotiveerd, hy wil net kom help, so hy wil nou net klaar maak en hy wens hy kan sy jare korter maak. JG was ook altyd, hy het altyd gepraat van, ek weet nie, my kinders het seker maar in die gym groot geword. So, hulle is al twee in die biologie, hulle stel daarin belang, en hy sou moontlik ook in daai tipe rigting gegaan het, en ons het van gesê, jy gee dis nou nie by die deur uit nie, so te sê, jy hoef prakties te werk, soos wat ons sal werk nie, maar hy is ook in die rekenaarbedrijf, is hy baie, het hy ook 'n belangstelling, so ons gaan kyk of ons vir hom iets kry, waar hy die twee kan combineer. So ja, nee, hy gaan nog matriek doen, hy gaan definitief swat en hy weet dat hy is gefokus daarop. Izet, sê jy, sê die feit dat jy betrokke is by die rehabilitasieproses en omdat jy die proses amper meer verstaan met jou agtergrond, sê jy sê dat maak die proses vir jou makliker in 'n manier? Ja, ek dink omdat ek weet waarvan hulle praat, omdat ek weet wat is die verwagtinge, ek werk met mense in dieselfde tipe van situasies. Ons het al baie gekry uit die dokters, jy gaan nie loop nie, of jy gaan nie weer dit gebruik, of jy gaan nie weer dit doen nie. En ek weet uit ervaring uit dat ons hulle daar gekry het. Ek wil ook sê, sportmanne motiveer daar buite, omdat dit so sportfamilie is. Jy weet, soos jy sportman is en luister volgend, raak betrokke. En net vir die volgende tree, ek hoor heel tyd van, baie van ons maak planne, duur ver in die toekoms, en jy is gedwing as gevolg van die situasie om te dink vir vandag. So jy sê, wat is, as jy opstaan in die oggend, wat is die hoop wat jou genoeg krag gee vir wat jy vandag moet doen? En wat leef vandag vir julle voor? Wat is die volgende tree? Wel, as ek opstaan in die oggende, soos ek mense vir my sê, maar hoe werk jy alweer? Sê ek, uit my werkheid kry ek baie satisfaksie en dis vir my terapie, om te weet ek werk met mense en ek help hulle. En dan, dit motiveer my ook net om te weet, ek kan teruggaan na JG toe en ek en Becker kan hom vat en ons gaan hom oefen en ek weet, hy gaan die deursettingsvermoe hê. Hy gaan nie ingegee nie. Ja. So, die volgende stap is om hom deur die hospitaal periode te kry, om by die huis te kry sodat ons kan begin. Ek moet julle daar stop en ons sal weer die detail deurgee waar mense betrokke kan raak, maar baie baie dankie, ek dink dit is fantastiese initiatief. Ja, ryk storie, met baie diepte, baie dankie julle. Jy is ingeskakel op die Groot Ontbyt, jy het geluister na Geel Rok met Anders, jy kan ingeskakel bly vir jou nuus weer en verkeer.